Ek het nou 'n ruk terug gepraat van hoe snaaks raak 'n mens se tande en 'n mens se toenails as jy oor 50 raak. En elke keer as ek 'n video opneem, dan sien ek my gomme, my tande is nou nog 'n ent snaakser. En nou moet ek versigtig wees om my kop te laat sak, want julle, ek is 'n pan aan die kry. Nou het ek gedink, nou probeer ek so die video maak dat niemand my pan kan sien nie. Maar soos julle kan sien, ek is besig om 'n pan te kry. En nou dink ek van hoe krities ek nou toe ek nou jonger was, so gekyk, ek wil tog net nie so lyk en tog net nie so lyk nie. En ek weet soos ons vrouens nou hier in ons 50s en ons 60s en gaan dit te doen met hormone en dinge, jou hare is nie meer dieselfde nie. En ek het nou lank in my lewe katoetjie op katoetjie gedra, laat ek nou mense tog net nie my pan moet sien nie. Nou sit ek vra ek myself af, nou maar vir wat steek jy nou jou pan weg? Dis nou nie 'n ding wat 'n mens nou graag vir mense sommer net wil wys nie. Maar ek sit my klapperolietjies aan my pan en ek drink my kykie drieblaring in kankerbossie vir my hormone. Maar my hare is nou baie lui. En toe het ek nou besluit, in plaas daarvan dat ek nou gaan loop soos 'n mens wat nie 'n pan het nie, en dat ek nou alles in my vermoë gaan doen, dat mense tog net nie moet sien ek het 'n pan nie, gaan ek nou my pan begin wys. Want dis hoe ek nou lyk. Ek het ook besluit, ek gaan nie my tande maak dat dit lyk soos Hollywood mense se tande in die flieke nie. My tande gaan net so bly. Ek gaan net so met hierdie tande aan, en hoekom kan ek dan nie met hierdie pan ook aangaan nie? Nou gaan ek sien, soos ek hierdie video's neem, julle sal ook self sien waar die hare minder en meer word. En daar's allerlei dinge wat 'n mens kan doen. Byvoorbeeld as jy jou hare geskeer het, kan jy onder die kreedoringbos in sy wortels gaan begrawe jy jou hare. Dan kry jy 'n bos. Nou ek gaan nou nog 'n rukkie vat voor ek weer 'n bos het, maar as ek nou weer hare skeer, gaan ek nou my hare aan die wortels van die kreedoringbos begin begrawe. En wie weet, hier teen November maand hierdie jaar het ek dalk 'n meer 'n stewige bossie hier bo op my kop. En ek is so bly. Ek het nou nie die ding in my, want mens kan vir jou laat hare oorplant, jy kan gaan. As ek net dink hulle moet naalde in my kopvel insteek om vir my hare aan te sit, dan hardloop ek klaar weg. En dit het alles te doen met ek is tevrede soos ek ouer word, soos my liggaam ouer word, soos my plooie meer word, soos my skilpadnek hier nou en dan, dan sê ek, liewe Vader Antoinette, wat gaan hier aan? Maar dit is my skilpadnek. En my nuwe uitdaging is nou om my pan te leer liefkry. Ek het maar altyd min hare gehad in my lewe. En ek dink veral na die oom se dood was dit vir my moeilik om te eet en in my slaap moeilik, en nou het my hare sommer nog meer uitgeval. Maar ek is nou op 'n plek. Ek is nou nie meer bang vir my pan nie. Ek is nou nie meer, ek wil nou nie, ek het eers gedink, ek wil nou loop Google en kyk, waar kan 'n mens 'n shampoo kry wat jou hare laat groei, so spruite bo op jou kop. Toe dink ek maar, los net alles. Wees tevrede oor hierdie hare wat jy het, Antoinette. Daar is net 3,5. En anyway, laat ek nou nie my hele pan wys nie. Ek het glad bietjie olietjies aangesmeer vanmôre om hulle bietjie te bly te maak. En dis die reis waarop ek nou is. Om tevrede te wees hoe my liggaam verander soos ek ouer word. En nie skaam te wees vir my tande of my toenails nie of my pan nie. Dis amper soos 'n soort roset wat ek, hoe lyk 'n roset? So, soos 'n roset wat ek hier dra aan my bors. Om vir mense te sê, julle, ek word nou natuurlik oud. So lyk ek nou. Ek wil niks laat opblaas of hierdie laat weggaan of hierdie laat meer word of net hierdie tande bietjie beter laat lyk of net die toenails tog net laat lyk nie soos 'n eystervark se ertvark se toenails nie. Eystervark het baie mooi toenails. En daai, wat sal ek sê, weetsaam, kom van my mamma af. O, sy het so mooi oud geword. Elke plooitjie. Toe sien ek ook naand hier, en mamma was nog van die generasie wat die hare laat perm het, en ten minste een keer op 'n week haar haartjies laat doen het. Dan sien ek ook hoe word haar hartjies minder en minder en minder. Maar ek het nooit gesien dat dit haar hinder nie. Sy was nie vir my minder mooi nie. Sy was maar die ma wat ek heeltyd liefgehad het. So ek gaan nou met my pan kaalkop loop in die pad, in die straat, in die dorp, op die plaas. Sal nou seker in die winter 'n paar katoetjies opsit. Maar julle sal nou onthou die eerste video's wat ek gemaak het, het ek altyd net katoetjies gedra, want ek was bitter bang julle sien ek kry 'n pan. Nou sit ek vanmôre hier kaalkop by julle met my hele pan. So vier fees as jy sien hoe word jou liggaam ouer. Hoe word jou hare dunner? Hoe word jou tande snaakser en jou toenails voel al hoe meer soos iets wat nie hoort aan jou liggaam nie. Ek het myself pan en al diep lief. En ek is diep dankbaar vir hierdie lewe en hierdie liggaam wat die blou dak se baas vir my gegee.